Kom ons sluit net die oë. Here, dankie, want U het ons vrygemaak. Ons kan lewe as vrygekoopte Christene. Vry om U liefde uit te dra in 'n wêreld. Vry om te weet dat die kettinge van reëls my nie meer boei nie. Die kettinge van sonde van my afgeval het. Want in U vind ek genade. Dankie Here dat ons hier te same kan wees. Dankie dat ons kan vriend vind, nie net in U nie, maar ook in mekaar. Here, leer ons om daar te wees vir mekaar. Leer ons om werklik diep in mekaar se oë te kyk en lief te hê, onvoorwaardelik lief. Om deur die moeilike tye te kan werk. Reguit te kan praat met mekaar. Oor seer, oor woede. Maar bovenal oor liefde. Help ons om te groei in hierdie liefde. En wanneer ons vanoggend stil staan by U woord, praat U deur my gebrokenheid, Here. Wees U die een wat aan die woord kom en mag dit wat oor my lippe kom vir U aanneemlik wees. Here, mag dit wat in ons elkeen se harte oordenkinge is in hierdie tyd vir U ook aanneemlik wees. Ons lewe tot eer en verheerliking van U naam en ons wil U loof en prys. Amen. So die eerste drie evangelies waaruit ons Nuwe Testament bestaan, bestaan hoofsaaklik uit verhale wat geskryf is, terwyl ons vier evangelies, so die eerste drie ken ons as die sinoptiese evangelies, en dan die vierde een is Johannes se evangelie. Maar Johannes se evangelie bestaan hoofsaaklik uit 'n klomp gesprekke wat dan gevoer is. En in Johannes kry Jesus se wonders byna elke keer 'n geestelike betekenis. En dis hoe Johannes dit dan skryf en dis wat hy dan vir ons wil deurgee. En ons gaan vanoggend stil staan by een so oomblik van wonders wat gebeur het by die see van Galilea. Ons lees vanoggend uit Johannes 21 vers 1 tot 14. Wanneer ek hom lees, kom hy uit die direkte vertaling uit, so as hy bietjie anders lyk as die vertaling in jou Bybel. Weet net, dis die direkte vertaling vanuit die Grieks. Maar soos ek gesê, daarom in 'n leesmanier, want as hy heeltemal direk is, nou sal ook weet, dan lees hy so 'n bietjie die mekaar. Hierna het Jesus by die see van Tiberias weer aan sy disippels verskyn. En dit is hoe hy verskyn het. Saam daar by mekaar was Simon Petrus en Thomas, wat bekend staan as Didimus, Nathaniel van Kana in Galilea, die seun van Zebedeus, en nog twee ander van sy disippels. Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan vis vang. En hulle sê vir hom, ons gaan ook saam met jou. Hulle het uitgegaan en in die boot geklim, maar daardie nag het hulle niks gevang nie. Die dagbreek het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disippels het nie geweet, dit is Jesus nie. Jesus vra hulle toe, my kinders, julle het seker niks om te eet nie. Hulle antwoord hom, nee. Hy sê toe vir hulle, gooi die visnet uit aan die regterkant van die boot en julle sal iets kry. Hulle gooi dit toe ook uit en vanweer die groot klomp vis was hulle nie in staat om dit in te trek nie. Daarop sê die disipel, die een vir wie Jesus lief gehad het, vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy boekleed omgebind, want sy boelui was kaal en in die see gespring. Maar die ander disipels het met die skuit gekom en die net met die visse gesleep, want hulle was nie ver van die land af nie, net ongeveer 200 el. En toe hulle aan die land kom, sien hulle daar 'n poolvuur gereed
en vis wat daarop lê en ook brood. Jesus sê vir hulle, bring van die visse wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe aan boord gegaan en die net vol groot visse op die land getrek, 153. En hoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Jesus sê vir hulle, kom eet ontbyt. Niemand van die disippels het agter gewaag om hom te vra, wie is u? Nie, want hulle het geweet, dit is die Here. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle, en so ook die vis. Dit was reeds die derde keer dat Jesus aan die disippels verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. Nou weet ek, hierdie is 'n baie welbekende teks, maar dit is ook 'n baie ryk teks, so daar is eintlik soveel om te sê. So ek gaan vanoggend net so stukkies sê van so baie. So as jy nou vanoggend die uitstap en jy dink maar joh, ek het 'n ander storie gehoor rondom hierdie of ek het al 'n ander preek gehoor, dit is heel moontlik. Want soos ek sê, dis 'n regtig ryk teks en as ek nou vir julle met alles uithaal, dan gaan ons hier sit tot 2:00 vanmiddag wat ek nie omgee nie, maar ek seker van julle gaan dalk vir my sê my kospotte brand aan. So vanoggend gaan ons regtig net 'n stukkie aanraak. Jesus staan hier op die strand by die see van Tiberius en die see van Tiberius is dan ook bekend as die see van Galilea. En hierdie gebeurtenis speel af na sy opstanding. Ons hoor dat dit nou alreeds die derde keer is wat hy hier aan sy disippels verskyn. En aanvanklik kan die disippels wat in die boot vis vang hom nie herken nie. En dit is dalk moontlik omdat die lig van so 'n aard is, want dit is nou vroeg in die oggend dat hulle hom nie kon mooi raak sien daar waar hy staan op die strand nie. En Petrus is die ene wat vir die disippels die vorige nag gesê het, luister, ek gaan visvang. En wil julle saamkom en dan loop die ander nou saam met hom en dan gaan vang hulle vis en daar is nie regtig, daar was nou al twee argumente, een argument wat gesê het, maar die visvang gebeurtenis wys dat hulle nou terug gaan in hulle ou beroep in, maar ons het nie genoeg bewyse daarvan nie, so die ander argument sê, maar kyk, ons kan nie bewys dat hierdie 'n oomblik is dat hulle terug gaan in hulle beroep nie. Visvang wat daar gebruik word in die teks, sê maar eintlik net dat hulle nou gaan visvang het. So hulle het nou maar net besluit, hy het besluit, wel, ek het nou tyd, ek gaan nou in, en by die see van Galilea het hulle gewoonlik in die aand gaan visvang, en so gaan hulle dan nou uit om vis te vang, en dan nooi hy ook vir sy disippels, wat dan nou sy vriende was, maar wil julle saamkom, en dan gaan hy nou 'n paar van hulle saam. Dan spandeer hulle die hele nag op hierdie viswaters en uiteindelik kom hulle met niks. Vroeë oggend het hulle nog niks gevang nie. En Jesus kom dan daar met sonopkoms aan en dan sê hy vir hulle hier van die strand se kant af, want nou herken hulle hom nog glad nie, dan sê hy vir hulle, kinders, het julle nie dalk enige vis nie? En hierdie vraag wat Jesus stel, so as ons hom lees in die Grieks, dan sien ons dat hierdie vraag word so gestel, dat hy eintlik 'n negatiewe antwoord verwag op dit. So hy verwag dat hulle gaan nee sê. Hy verwag dat hulle gaan sê dit niks gevang nie. So ook die woordjie kinders is eintlik klein kinders. So Jesus sê iets daar van die verhouding. Julle sal hoor, ek het vroeër vir die kindertjies gesê, het Jesus op 'n stadium gesê, laat die kindertjies na my toe kom. En met die geloof van 'n kind kan jy die hemel haal. So hy sê ook hier iets van sy verhouding met hulle. Klein kindertjies, het julle niks gevang nie? Want dit is wat hulle vir hom is, hulle is sy kinders. En daar's 'n tipe liefdesband. As jy nou vir jou kind sê, ag my klein kind, my meisiekind in graad 8, ek sal nou nog vir sê, maar jy is eintlik my ou baba. En dan is daar iets van liefde wat ek vir haar probeer sê, van hoe ek haar lief het, en van hoe ek haar gaan beskerm en haar koester. En dis op hierdie antwoord, as hulle sê, nee, maar ons het nog niks gevang nie, wat Jesus hulle beveel, om hierdie nette aan die regterkant kant uit te gooi. Hy beveel vir hulle, sê, gooi dit nou aan die ander kant, die regterkant uit. En nadat hulle dan hierdie opdrag van hom uitvoer en presies doen soos hy sê, dan vang hulle hele net vol vis. En dan is daai net so vol
dat hulle hom uiteindelik nie oorboord kan in die bootjie intrek en hom leeg maak nie. Nee, hulle moet hierdie net saam sleep tot op die strand. En ons bietjie seker weerstand, so dit vat hulle dalk 'n geruime tydjie om dan tot op die strand te kom met hierdie net visse. En in hierdie oomblik wat Jesus hierdie vraag aan hulle stel, klein kindertjies, is julle het julle nie dalk al enige vis gepang nie? Dan erken Johannes hom. Sy geliefde disipel erken hom. En dan sê hy vir Petrus, maar dit is die Here. Dit is die Here wat nou hier met ons praat en vir ons sê, klein kindertjies, paidia. Klein kindertjies, dis die Here wat hier besig is om met ons te praat. En toe Petrus het hoor, spring hy in opgewondenheid hier in die water. Nou sal ons onthou, dis so 'n bietjie stuk geskiedenis, want ou Petrus, hierdie laaste keer wat Jesus op die water geloop het, toe was hy ook die eerste een uit die skei. So dis so eie aan Petrus se karakter om net hier in te spring en te sê, maar ek gaan vol opwinding, hier gaan ek. En hy besef, maar wag, ek is naak. Laat ek myself net toemaak my bokkleed. Maar daar is ook 'n ding wat sê naaktheid is onvanpas voor God. So ek wil myself net toemaak voordat ek hier inspring. Maar spring gaan ek spring en ek gaan na die Here toe. En dan sal ons ook onthou dat Petrus die een is wat 3 keer Jesus verloon het. En hierdie selfe Petrus wat 3 keer Jesus verloon het, is hier besig om weer eens met totale oorgawe in te spring en te swem in die rigting van die opgestane Here. En dan herinner dit my aan my eie lewe. Dat Jesus hom met oop arms ontvang. Ten spyte van die feit dat hy so groot fout gemaak het om 3 keer Jesus te verloon, is hy nou met opwinding hier aan die gang en dan ontvang Jesus hom met dieselfde liefde as wat hy vir Johannes sy geliefde ontvang. Toe die disippels uiteindelik aan land kom, dan sien hulle dat Jesus ontbyt voorberei het. En wanneer ons saam geëet het in daardie tyd, sal julle onthou dat deel van saam eet sê, ek is vriend. Ek eet saam met my vriende, want ek is lief vir hulle. So wanneer Jesus hierdie maaltyd reeds voorberei het, is dit ook 'n stuk van die vriendskap wat hy met hulle deel, die pad wat hulle saam gestap het en die liefde. En dan berei vir hulle maaltyd van vis en brood voor. Maar belangrik in die vis is Ichthyon is die vis wat vroeër in die teks gepraat word van wanneer hulle praat van die disippels wat vis vang en daai vis is 'n groter visie en is nie eintlik so lekker nie. Maar wanneer daar gepraat word van Jesus se vis wat hy hier voorberei op die koolvuur vir sy disippels, dan is die woord opsarion. En as dit 'n ander tipe vis, dis 'n klein visie. Dis 'n lekker visie. Dis die beste vis. So die vis wat hulle vang en die vis wat Jesus voorberei, is 2 verskillende tipe visse. En dit sê iets van Jesus se voorbereiding vir sy disippels. Dit sê dat hy voel hulle verdien die beste. Hulle verdien om die beste vis te eet. Nie sommer net die ou groot visse wat hulle nou net gevang het nie. En dan weet ons wanneer hulle die visse vang, dan kom daar 153 visse en die rede waarom hulle tel is net vir geskiedkundige bewys om te sê hier's regtig baie vis in. Hierdie wonderwerk het werklik plaasgevind. Dis nie sommer net 'n opmaak
storie van iemand nie. Dis 'n stuk geskiedenis wat ons tel, wat ons inbring. Maar hulle vis is nie die vis wat Jesus vir hulle voorberei het nie. Saam met die vis het wie Jesus vir hulle brood voorberei, artos, wat 'n ou klein broodjie sou wees wat bestaan uit water en deeg, en dit word altyd ook gebruik by die nagmaalete, en dan word dit gesien ook as teken daarvan. So baie vroeg in hulle lewe het brood die beeld geraak van die nagmaalstafel. En dan ook later, dan weet ons as Jesus die brood breek en sê vir hulle, hierdie is my liggaam wat ek vir julle geoffer het. So daar's 'n stuk simboliek ook in hierdie ontbyt wat Jesus hier vir hulle voorberei. 'N Stuk simboliek wat hy sê, jy verdien die beste. Die beste is wat jy verdien. En as ek dit in Engels kan sê, you are worth it. You are worth it. Want is dit nie so dat ons as mens baie dikwels twyfel in ons waard nie? Ek kan myself indink as ek Petrus moes wees, ten spyte van die baie oorgawe, sou daar 'n stukkie in my gewees het wat getwyfel het, Here, Jesus, is ek nog die moeite waard? Verdien ek nog hierdie liefde? Verdien ek hierdie absolute maaltyd wat 'n beter kwaliteit vis is as wat ek nou net gevang het? Moet ek nie maar eerder daai ou slegte visie gaan eet nie? Maar Jesus kom en hy sê, julle is werd om die beste te kry. En in daai oomblik is dit ook belangrik om te sien dat Jesus spreek hulle behoefte aan. Hulle behoefte van honger. Hy besef hulle het die aand hier op die viswater spandeer, geen vis gevang nie, ingekom die Sondag. En die eerste behoefte wat hy aanspreek is daardie behoefte van honger. En wanneer hy klaar hulle gevoed het, is hulle gereed om die behoefte van geestelike groei aan te spreek. En dan is daar ook 'n stuk waarheid vir ons as Christene om te besef. Ek sê altyd, jy slaan nooit iemand met die Bybel dood nie. Jy gooi nooit 'n klomp tekste in iemand se rigting nie. Spreek eers die behoefte aan. Leer eers die mens ken. Bou eers die verhouding. As die persoon honger is, gee eers hom kos. As jy klaar kos gegee het, as die persoon klaar die liefde voel, dan is die hart reg om die woord te ontvang, om die geestelike groei te ontvang. Jesus spreek eers hulle behoefte aan van honger voor hy verder gaan en Petrus later dan weer herbevestig in sy roeping. En dan word Petrus een van die vroeë kerkvaders in sy werk. Hierdie teks het my diep bewus gemaak van vier goed. Ek kan soms 'n Petrus wees. 'n Petrus wat God verloon en dan weer geesdriftig gaan staan en navolg. En dan kom die Here hier en dan sê hy vir my, met onsselfs genade vir jou. Jesus herstel Petrus in sy bediening. En Petrus, soos ek gesê het, word een van die vroeë kerkleiers. So vanoggend dan besef ek, soms is ek ook 'n Petrus. Maar dan kan ek met geesdrif, as ek weer Jesus sien, uitspring uit daai bootjie en hardloop na Jesus. En dan sal hy my behoefte voldoen. En as hy klaar dit gedoen het, dan sal hy my herstel in my bediening. Want vir my is daar ook 'n stuk genade. Vir jou is daar ook 'n stuk genade. As jy iewers langs die pad byster geraak het, dan is daar vir jou ook 'n stuk genade dat jy met geesdrif uit die bootjie kan spring. Die bootjie wat niks opgelewer het nie. En dan is dit Jesus wat eers sy disippels se fisiese behoeftes versorg voor hy na hulle geestelike behoeftes omsien. Hoeveel keer hardloop ons, ek, met die beste bedoelings die pad vooruit om iemand geestelik te kan bereik. En ek vertel vir hulle net hierdie Bybelvers en dis die Bybelvers. As jy nie dit volg nie, gaan jy dit nie maak nie. Maar dan sit die persoon voor my en al wat hulle eintlik wou hê is of 'n broodjie
of water, of 'n drukkie, of iemand wat sê, "Sjoe, ek hoor jou pyn. Ek sien jou seer. Ek wil hier wees vir jou." Want partykeer in stilte en omgee, om eers aan daai behoefte te voorsien, is dit baie nodiger om die pad voor te berei, sodat geestelike groei kan plaasvind. Ons moet tyd maak om eers die behoefte te versorg. Oor ons die versterking kry met die geestelike groei. En dan, Jesus gee vir hulle wat hulle verdien. En as ek het weer in die Engels kan sê, "You are worthy." Jy is die moeite waard. Net soos Jesus vir sy disippels die beter visie voorberei, net so berei vir jou die beter feesmaal voor. Niks hier op aarde, geen feesmaal wat jy heel gehad het, daar waar jy lekker geëet het, veral by die troues, jy's mens eet lekker op 'n troue, dit was altyd lekker kos. Maar dit gaan nog beter wees. Hy sê vir jou, jy is die moeite waard. Al is jy Petrus wat dink, jy verdien dit nie, want ons moet tog sê, al staan dit nie in woorde vir ons nie, as mens kyk na enige mens se karakter, moet mens tog sê dat Petrus dalk miskien ook bietjie sleg gevoel het oor dit wat hy met Jesus gedoen het. Maar vir jou, Petrus, berei Jesus die beste voor, want jy is die moeite waard. En dan vir my die vierde punt, hulle kan meer produseer as hulle doen soos Jesus sê. Die oomblik toe hulle Jesus se bevel, want hy het 'n bevel gegee, uitvoer, toe produseer hulle meer as wat hulle geproduseer het toe hulle op hulle eie gaan visvang het. Onder God se hand en onder sy plan en onder sy leiding kan jy meer oplewer as wat jy uit jou eie krag en mag kan doen. Dit vra net gehoorsaamheid. Dit vra net dat hulle die bevel moes uitvoer. Hulle moes luister na dit wat hy sê. So vier dinge. Jy kan met geesdriftigheid die Here volg. Spring uit die bootjie uit. Hardloop nader. Volg hom met geesdriftigheid. Belangrik, versorg fisies behoefte. Die geestelike behoeftes kan daarna kom. As jy uitreik na iemand, en jy doodslaan met die Bybel nie, versorg eers die mens. Die Bybel, die geestelike behoefte kan later groei. Bou verhouding. Bou verhouding. Weet wat iemand se nood is, spreek dit aan. Spreek ook jou eie nood aan. En dan weet dat jy is worth it. Jy is die moeite waard. Jy verdien die beste. En uit Jesus se hand wil hy vir jou die beste gee. Jy kan baie meer produseer as jy doen soos hy sê. Maak tyd vir sy stem in jou lewe. Jy kan suksesvol wees. Jy kan baie meer uitkry as jy doen soos hy sê. So maak tyd om in gehoorsaamheid om te volg. En weet dat hy elke keer sal verskyn. Dis die derde keer wat hy aan sy disippels verskyn en selfs uit hulle gedrag lyk het asof hulle hom alweer nie herken nie. Hy gaan altyd oor en oor by jou kom draai. Maak gereed. Staan op met geesdriftigheid.
versorg fisies, sodat geestelike versorging kan volg. Onthou dat jy dit verdien. En onthou om te maak soos hy sê. Amen. Dankie, liewe Here, vir hierdie wonder oomblik saam met u. Dankie dat ons in so 'n antieke boek wat soveel jare terug geskryf is, net weer 'n stuk realisme kan kry vir ons ook. En Here, alhoewel hierdie teks so ryk is en ek weet daar's so baie om te sê, bid ek dat hierdie eenvoudige boodskap betekenisvol sal wees vir elkeen. Maar dat dit ook miskien 'n stukkie sal aanwakker om self bietjie beter gaan kyk na die res, na die teks, om die ander geheimenisse wat daarin opgesluit is ook te ontdek. Dankie vir hierdie voorreg om hier te mag staan, met die kinders te mag praat. Dat ek as kind, kleinkind, die kleinkinders ook mag aanspreek. Here, mag ons verhoudinge bou en mag ons verhoudinge gaan van krag tot krag. Mag ons verhoudinge bou in die slegte tye, maar ook in die goeie tye. Mag ons met mekaar praat. En deur verhouding te bou, mag ons uiteindelik ook geestelik groei. Saam met u, elke oomblik. Mag elkeen van ons aanmeld om disippels te wees. Navolgers wat onder ons leermeester sit en luister en leer, sodat ons later soos ons leermeester kan lyk, soos u kan lyk, en die wêreld weer deur ons geesdrif aangevuur kan word om ook te sit onder u leierskap. Weer dankie, Here. Dankie vir dit wat u vir ons bied. Dankie vir die genade en vir die liefde. En mag ons dit beleef elke dag en elke oomblik. Elke sekond. In Jesus naam. Amen.